and we truly are inspired. It's a Thursday of inspiration, and we continue with that energy. Right now, the National Sea Rescue Institute is powered entirely by volunteers, and not all of them go out to sea. Over the past couple of Thursdays, we have been sharing the inspiring stories of the people who give their time to help save lives. Yeah, today's no different. We shine a spotlight on Henny du Toit, who plays a vital role in keeping South Africa's beaches safer as an NSRI beach safety camera operator volunteer. Now, from behind the camera screens to helping monitor beach conditions and also identify potential risks and support rescue teams with critical real-time information when every second counts, Henny just does it all. So let's take a look at his story. Oral waar jy by die see kom, sien jy die NSRI en net op 'n stadium gewonder, is daar nie iets wat ek as 'n individu kan doen om die wat regtig die belangrike werk, as ek dit so kan noem, se hande te kan losmaak nie. Dit is vir my heerlik om by die see, op die see, in die omgewing van die see te wees. Ons spot baie en sê, ek gaan sielkundige toe. Gaan sit ek langs die see en ek kyk vir die branders, die rustigheid, dis die mooi, dis die rof. Een dag so plat soos 'n spieël en die volgende dag die stormagtige reuse branders en goed, dit is baie mooi. Ek doen iets vir my siel. Ek dink by baie afgetrede mense is dit 'n lewenskrisis. Wanneer jy die dag afgetree het, jy stap uit jou werk uit en jy voel jy's nie meer nodig nie. En ja, jy kan nie nou op 60 of 65 op 'n boot gaan spring en mense gaan red nie, maar jy kan by jou huis agter die kamera inskuif en iets beteken. So dit het eintlik in Kaap St. Francis begin waar ek hulle vir die eerste keer gesien het en ek was regtig net beïndruk met wat die ouens gedoen het. Ons sê maar, ek is oud om nog op 'n boot te spring en iemand te gaan red in die see. Maar ek het gewonder of ek nie iemand anders 'n bietjie meer tyd kan gee deur betrokke te raak by iets nie. So ek het navraag gedoen en ek het gehoor van die kamera projek en dit het my onmiddellik geïnteresseer. Iets wat ek kan doen hier waar ek 18 km van die see af sit. Ek kan betrokke wees, ek kan elke dag die see dophou. Ek kan dalk eendag bydra daar om iemand se lewe te red en om dit net 'n bietjie veiliger te maak vir die mense. Wanneer ek aktief dan nou gaan sit en monitor, dan meld ek aan, ek sê vir hulle ek neem nou beheer oor die kamera. Soos hierdie naweek wat verby is byvoorbeeld, het ek maar basies die hele tyd die rekenaar aangehad, die kamera aangehad en jy hou dit dop. Dis 'n lewensredder wat 18 km weg van die strand sit en as daar 'n krisis is, dan sê jy vir die beheerkamer, luister, daar's 'n probleem en hulle sorg dat die regte mense daar uitkom. Lifeguarding is mostly a prevention activity. It's not necessarily a rescue activity. I think the beauty of the beach safety camera is literally anyone who's got high-speed internet access and a computer screen and a bit of spare time is able to be a part of the NSRI team. Dis nie 'n indrukwekkende groot werk of iets wat aandag trek nie. Jy moet bereid wees om vir 'n uur of vir 2 ure agter die kamera te sit en eintlik niks te sien nie, maar tog moet jy bereid wees om aandag te gee en te konsentreer. Jy kan nie vir daai tyd wat jy die kamera monitor iets anders doen nie, want dit is 'n hengse verantwoordelikheid. Maar enige iemand kan dit doen. Enige iemand wat bereid is om daai verantwoordelikheid te aanvaar, kan dit doen. Ek kan monitor wanneer ek tyd het, wanneer ek beskikbaar is. Aan die een kant maak dit ou verskriklik opgewonde en dankbaar dat jy die voorreg het om daar te kan wees en dat daar, as daar eendag iets regtig ernstig verkeerd gaan, jy daar kan wees. Maar aan die ander kant van die saak moet ek eerlik sê, dit maak jou ook bang, want as jy aanlog en jy sê ek neem beheer oor hierdie kamera, dan neem jy eintlik beheer oor die veiligheid van 'n klomp mense wat daar op die strand is. En ja, jy wil eintlik nie hê iemand moet in die moeilikheid beland nie. Dit sal baie sleg wees die dag as dit gebeur. Maar daar is gevalle al waar mense gered is omdat 'n kamera-operateur dit gesien het. En ek dink dis ongelooflik dat 'n ou wel 'n rol kan speel.
Ek kan hier by my huis sit en ek kan weet as daar 300 mense op die strand is vandag, kan ek 'n bydrae lewer om hulle veilig te hou. NSRI relies on volunteers and donors to continue its life-saving work. Now, if you would like to get involved, whether by volunteering, donating, or even learning more about the many ways that you can help, go ahead and visit www.nsri.org.za.